Geliefdes, ek wil graag die volgende met u deel. En ek wil vir ons liewe hemelse Vader vra. Liewe Vader, almagtige God, gee krag vir die wat gaan lê het en nie meer kan opkom nie. Gee genesing vir die wat so siek is, wat behandeling moet kry. Vader, gee vrede vir die wat rusteloos is. Hulp vir die wat sukkel, maar niks wil regkom nie. Gee moed vir die wat bang is, wie se selfbeeld geknak is. Gee vir hulle insig vir die wat soekend is, vir die wat U nog nie ken nie, Vader. En my almagtige God, 'n drukkie vir ons almal asseblief, elkeen van ons, omdat ons nie sonder U kan klaarkom nie. Dit is my pleidooi vandag, Vader. In die naam van Christus Jesus. Amen.